Welkom by die Weersentrum. Die stelsel het vir ons mooi reën gebring van Woensdag af oor Suid-Afrika. Nou wat ek geleer het oor die soort weerstelsels is dat soos dit in 'n oostelike rigting beweeg, dit vinnig opklaar agter dit. So nou kan ons sien Woensdag oornag tot Donderdag hoe ons wel mooi opklaring gekry het agter hierdie stelsel. Maar is nog nie verby nie, is nou nog steeds op pad in 'n oostelike rigting oor Suid-Afrika. So ons verwag dan verdere reënval hier oor die oostelike en noordelike gedeeltes van die land. So nog steeds 'n bietjie vir Gauteng en dan die swaarder reën deur Limpopo. 'n Koue front kom ook nader, bring vir ons ligte reën vir die Wes-Kaap. Nou daar is nog steeds die waakheid vir swaar reën en soos ons kan raai, sit dit in Limpopo, so 50 mm moontlik binne 24 uur in hierdie omgewing. Vir KwaZulu-Natal het ons 'n ligte reën hier teen die kus en die aangrensende binneland oor die suidelike gedeeltes. Verder noord is dit droog. In die Oos-Kaap het ons ook so 'n bietjie reën hier teen die kus en die aangrensende binneland, maar dan in die binneland sonnig, Queenstown 'n maksimum van 31. Verder wes het ons ook baie sonskyn, so Graaff-Reinet, Beaufort Wes tot by Oudtshoorn. Ligte reën teen die Suid-Kaapse kus en dan het ons reën as gevolg van die koue front hier langs die suidweskus. Lyk of die binneland nog sal droog bly. Miskien baie laat in die aand begin ons bietjie reën daar te kry. Kaapstad koel af na 23. In die Noord-Kaap is dit warm en sonnig, Upington 34, koeler hier oor die suidelike gedeeltes. En dan in die Vrystaat geen reën. So alles het nou verder oos en noord beweeg. Wel gedeeltelik bewolk oor gedeeltes van die provinsie en dan vir Noordwes het ons gesien hoe ver die stelsel terugleun aan die rigting van Namibië. So moontlike donderbuie nog steeds vir Mahikeng tot by Rustenburg en dan die beste kanse môre hier vir Limpopo. So bly bewolk vir die dag, so koel vir Polokwane met 'n maksimum van 23 en dan die waak vir swaar reën. Vir Mpumalanga het ons ook nog 'n paar buie en donderbuie, 'n bietjie swaarder hier in die omgewing van Emakhazeni, maar droog. Heel suid, so Standerton net gedeeltelik bewolk. En dan vir Gauteng, soos ek genoem het, nog 'n klein kans hier ook vir buie en donderbuie, maar lyk of dit bietjie begin opklaar, so die temperatuur styg ook. Namibië is sonnig en droog oor die suidelike gedeeltes en die sentrale gedeeltes het ons vir Windhoek 30 grade Celsius, maar soos ek genoem het, die stelsel wat so ver terugleun, bring vir ons nog 'n kansie vir Oshakati en Grootfontein. Die wind is noordwes voor die koue front in Kaapstad, 20 km/h, sterk wind hier oor die Noord-Kaapse binneland en dan vir Saterdag nog steeds nattigheid hier in die ooste en dan ook teen die kus soos die koue front verby beweeg en omdat ons 'n Sondag agter die koue front sit, sien ons so effens 'n afkoeling hier oor die binneland. Dis al van my af. Totsiens.